Prys die Here. Goeiemôre aan al my vriende, Facebook vriende, YouTube vriende, Lewende Water familie, gemeente. Dit is vir my 'n voorreg vanmôre om hier te kan staan en hierdie oggend julle te kan deel in die woord van die Here. Nou voordat u nou dink, wat maak ek hier? Ek het daarom net vir u sê, ek het die nodige magtiging gekry met die regte mense gekonfereer rondom hierdie oggend, met die halfuur hier te kan staan en met u te kan praat. En net dit te doen wat ek hier doen, soos my makliker hier, om op 'n Sondagoggend hier te staan en dit te doen wat ek graag wil doen. Woensdag aand sal ons weer by die ander ateljee wees, maar kom ons bid saam en ons dank God vir hierdie oggend. Vader, ek dank U vanmôre vir U guns, dankie vanmôre vir U genade, dankie vir U liefde en dankie vir U trou. Here, U is groot, U is magtig, U is heilig, U is alomteenwoordig. Here, vanmôre aanbid ons U naam, want U is die koning van die konings. Here, U is ons Vader, U is ons enigste, U is ons alles, Here. U is ons asem, U is ons hartklop. Here, U is vanmôre ons begin, ons einde, ons eerste, ons laaste, ons alfa, ons omega, ons vrede, ons manier, ons beskermer. Here, ek dank U vanmôre. U is die een wat bepaal. U is die een wat besluit en geen mens en geen gedagte kan keer wat God doen. Daarom eer ek U vanmôre vir die vrede en die liefde van Koning Jesus. Aan U al die eer en al die lof vanmôre. Heilige Gees, U spreek in ons harte vanmôre. Heilige Gees, U bedien ons met U genade en U liefde vanmôre, Here. Ons wil U eer, ons wil U vanmôre loof, want U kom toe al die lof en die dank en die eer van ons harte in Jesus se kosbare naam. Amen. En amen. Nou vriende, sommer reg aan die begin en ek wil vertrek van hierdie staanskoor uit, dat ek is met U besig die laaste tyd oor hierdie een vers wat ons al soveel keer oor en oor herhaal het, maar ek gaan vanmôre weer herhaal, dat Jeremia skryf in Jeremia 29 vers 11, God sê, ek weet die gedagtes wat ek aangaande julle koester. Nou God weet, hy is ten volle bewus van die gedagtes wat hy besluit het voor die grondlegging van die wêreld. Nou, baie mense verstaan nie vanmôre nie dat jou redding, jou verlossing, jou genesing, jou alles wat jy vanmôre is vooraf bepaal, is vooraf beplan voor die grondlegging van die wêreld. Jou genesing is daarin bewerk, jou verlossing is daarin gewerk nog voordat jy ooit was. Dank God vanmôre, die wat hy van tevore geken het hy van tevore verordeneer. Ek dank God vanmôre dat ek en jy is in hom uitgekies. Hy sê, ek het jou uitgekies en aangestel, so jy is vanmôre spesiaal. Nou, ons bevind ons nou self so 'n bietjie in 'n plek van ongewoonheid. We're not used to this kind of life, where we just caged in and we need to just sit at home and look into one another's face and try to get the day to go by. But thank God this morning that within our hearts there's a life more than the one that we're busy living right now, and the circumstances is busy keeping us back. Dank God vanmôre dat ek en jy hierdie genade van die Here kan leef, kan asemhaal en mekaar vanmôre so 'n bietjie met meer woord en met gesprekke kan bemoedig en so 'n bietjie nader na mekaar toe beweeg. Nou, die wêreld is gevul met 'n klomp boodskappe van, die wêreld is sosiale media, TV, nuus, maak enigiets oop, hoor wat mense praat en is net dit wat rondom ons gebeur. Maar daar's vanmôre vir my 'n baie groter boodskap as waarmee ons nou besig is. Die boodskap van die tyd, die boodskap van alle tye wat ewig is en ewig sal bly staan, is die boodskap van die koninkryk van God. Die koninkryk van God is 'n ewige koninkryk. Die koninkryk van God vernietig alle ander koninkryke. En ek is vanmôre so bly dat die woord verklaar, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Nou, daar is dinge vanmôre wat jy nodig het, daar's dinge vanmôre waarvoor jy vra, daar's dinge waarvoor jy bid. En ek wil vanmôre vir jou sê dat ja, dit is so, dat die dinge wat jy nodig het, God sê, soek my koninkryk, soek my geregtigheid, soek vrede, soek blydskap, soek die Heilige Gees, want dit is in die Heilige Gees wat in geregtigheid, vrede en blydskap sy volle substansie kry, sy volle wese kan tot volheid bring, alleenlik deur die krag van die Heilige Gees. Nou, daar word baie vrae gevra, baie denke gedink, baie boeke gelees, baie tydskrifte gelees. Google is so besig oor alles wat rondom ons aangaan. Maar weet jy wat in my hart is, dat iets besigger, en dis die gedagte van God se koninkryk.
koninkryk, gedagte van wat God met my en u wil doen, en ek wil jou vanmôre aanmoedig, hou jou oë op Christus. Dis vanmôre die boodskap wat ek graag wil aan jou oorbring. Behou jou oog gefestig op Jesus. Do not be distracted. Do not be influenced by the things from outside, but be influenced by the power of God's word that's inside of you. Elke kind van God, daar is soveel saad in jou, die lewende woord van God, die lewende saad van God, wat in jou is, wat so reg is, om te ontkiem en voort te bring, en dit bring voort deur jou gedagtes, dit bring voort deur jou aksies, en dit bring voort deur jou mond, en daarom wil ek vanmôre vir u sê, wat sien jy? Wat sien jy? Waarna kyk jy vanmôre? Weet jy, Johannes skryf, dan Johannes 14, hy sê, laat julle harte nie ontstel word nie, glo in God, glo ook in my. Jy sien jou geloof, my geloof, ons geloof, word beïnvloed deur wat ons sien. Of jy nou wil weet of nie, op een of ander manier word jou geloof gestamp. Jou geloof word aangeval. Jou geloof word beïnvloed deur dit wat jy sien, dit wat jy hoor en dit wat jy bedink. Maar nou dank ek die Here vanmôre dat ons het 'n boodskap wat aan ons oorgedra is, vasgelê in 'n boek wat die Bybel genoem word. Weet jy, dis vir my kosbaar. Ek sien nou die dag, toe stuur iemand vir my so 'n fotootjie op Facebook of WhatsApp, dat iewers in Amerika is die rakke leeg verkoop van Bybels. Daar lê net een Bybel oor. Dis my nogal onrusbarend dat iets tragies moet gebeur, dat die mens skielik weer na die woord begin gryp. Maar nou lees ek hier in 1 Johannes 1, hy sê, nou skryf hierdie apostel Johannes, hy sê, wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. En die lewe is geopenbaar, en ons het dit gesien, en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe, wat by die Vader was, en aan ons geopenbaar is. That which was from the beginning, which we have heard, what we have seen with our eyes, which we have looked at, and our hands have touched. This we proclaim concerning the word of life. The life appeared, the life appeared, the life appeared. We have seen it, we've testified to it, we proclaim to you the eternal life, which was with the Father and has appeared to us. Dank God vanmôre, en die woord het vlees geword en onder hulle kom woon. Nou sê hy sê, wat van die begin af was, in die begin was die woord was by God, die woord was God, hy was in die begin by God, en hy was God. Hy sê, wat ons gehoor het, met ons oë gesien het, wat ons aanskou het, en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. Nou ek en u was nou nie so bevoorreg soos hulle nie, hulle het gesien, hulle het aanskou, hulle het aan hom geraak, aan hom gevat, aangaande die woord van die lewe, wat ons nou aan julle openbaar en aan julle verkondig. Nou, wanneer ek vanmôre na myself kyk, dan kan ek in hierdie oggend vir myself sê, daar is dinge in my lewe, wat ek onthou, wat ek in my lewe gesien gebeur het, aangaande die woord van die lewe. Daarom kan niemand vir my vandag sê, dat is nie 'n God nie. Niemand moet vir my probeer sê, daar is nie 'n God nie, daar is 'n God. Vanmôre, hy is my papa, hy is my vader, hy is my rots, hy is my sterkte, hy is my lewe, hy is my geregtigheid, en ek wil vanmôre openlik verklaar dat ja, en ek het hom nog nooit in lewende lywe gesien nie, maar ek het hom aanskou in dit wat hy doen, wonders, tekens, kragtige dade, aanskou die berge, aanskou die see, en jy sien die grootheid en die almag van God rondom ons. Ons aanskou, hy sê ons aanskou hom, ons het dit aanskou aangaande die woord van die lewe. Die woord van die lewe, die woord van die lewe. Nou, hierdie woord van die lewe is vir jou en my. Hy sê, julle is wedergebore nie uit verganklike saad nie, verganklike dinge nie, goud of silwer, maar julle is weergebore
die onverganklike, die lewende woord van God, wat bly tot in alle ewigheid. Nou, ek dank die Here vanmôre dat hierdie lewende woord is dieselfde saad wat God gebruik het om Jesus in die aarde te bring, is dieselfde saad wat hy gebruik om my en jou tot wedergeboorte te bring. Nou wanneer ek weergebore is, omdat ek die woord geglo het, die woord aangeneem het en die woord myne gemaak het, die oomblik toe ek weergebore word, toe kon ek die koninkryk sien en ek kon die koninkryk van God ingaan. Christus, maar as dinge dan nou so sleg gaan in die wêreld, hoekom gryp God nie in nie? God kan nie ingryp nie. God sal nie ingryp nie. Nie voordat ons hom 'n mandaat gee om in te gryp nie. Kom, ek gaan net gou vir u vertel, as u teruggaan, ons gaan terug na Genesis 2, hy sê, kom, laat ons mense maak na ons beeld, na ons likeness, en laat hulle heers. Toe hy die mens gemaak het, toe sê hy, vermeerder, vul die aarde, onderwerp het, heers daaroor. So God het die heerskappy aan sy kerk, aan die mensdom gegee. God het die kerk bevoorreg om vanuit 'n gesagsposisie en by wedergeboorte het daai gesagsposisie in vervulling in my en jou lewe gekom, waar ons in gesag staan nou, en in hierdie gesag wat God ons gegee het, is die woord van ons mond, die woord van ons belydenis, die woord van geloof wat ons spreek, want dood en lewe lê in die mag van ons tong. Wat sien ek? Waarna kyk ek? Waarmee word ek beïnvloed? Wat beïnvloed my lewe? Wat beïnvloed my bestaan? Weet jy, ek lees hierso in Hebreërs 2, nou u kan dit gaan lees in Psalm 8 ook. Hy sê, want aan die engele het hy die toekomstige wêreld waarvan ons spreek nie onderwerp nie. Maar iemand het eers getuig en gesê, Psalm 8, wat is die mens dat u aan hom dink? Of die mensekind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder as engele gemaak, met heerlikheid en eer het u hom gekroon en oor die werke van u hande aangestel. Hoor mooi, hoor gou mooi. Hy sê, wat is die mens dat u aan hom dink? Die mensekind dat u hom besoek. Om te dink dat God dink vanmôre aan u, God dink vanmôre aan my, hy besoek ons met sy genade, hy besoek ons met sy liefde, hy besoek ons met sy trou, met sy beskerming. Wat is die mens? Hoor mooi. U het hom vir 'n weinig minder as die engele gemaak, met heerlikheid en eer gekroon, en hom oor die werke van u hand aangestel. Nou hier praat hy van my en u. Ek en u vanmôre is weinig minder as die engele. Maar nou vanmôre, dank deur die wedergeboorte in Christus, is ek gelykgestel met seuns. Is ek gelykgestel met hom, en daarom gee hy nie om, daarom noem hy my vanmôre sy broeder, familie, deel van die liggaam van Christus. Hoor mooi, hy sê, en hy het ons met eer en heerlikheid gekroon. Jy's 'n gekroonde van God, jy's met eer gekroon, jy's met heerlikheid gekroon, en hy het ons, vir my en vir u, as die liggaam van Christus, oor sy werke van sy hande aangestel. Alle dinge het u onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge, aan hom het hy niks uitgesonder, wat aan hom nie onderworpe is nie, maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp is nie. Daar is nog dinge wat geonderwerp moet word. Daar's nog dinge wat nog oorwin moet word. Christus het alles afgehandel. Christus het alles oorwin. Dis nou my en u verantwoordelikheid om alle dinge in ons lewe ook te kan oorwin. Maar nou sê vers 9. Ons sien vanmôre, ons kyk vanmôre dat alle dinge is nog nie oorwin nie. Alle dinge is, not all things are brought into submission. Because we still need to subdue certain things, and we still need to reign and rule over certain things, to get everything, all the enemies, everything that's against you under your feet.
Maar nou sê hy, hoor mooi, hoor mooi. Hy sê, maar ons sien hom. Te midde van die feit dat alles nog nie onderwerp is nie, te midde van die feit dat die dinge buitekant is wat ons in die gesig staar, daar is uitdaging, daar is slegte tydings, daar is goed wat gebeur wat ons nie graag wil hê nie, en hierdie goed is nog nie alles onderwerp deur ons as die liggaam van Christus nie, en daaroor kan ek vanmôre baie wyd gaan, baie breed gaan, baie diep gaan, maar hoor mooi, maar dan skryf hy verder, hy sê, maar ons sien hom. Naamlik Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is. But we see Christ. Ons sien hom. Wat sien jy vanmôre? Ek wil weer vir jou vra, wat sien ek in u vanmôre? Wat ons gesien het, wat ons aanskou het, wat ons aangetas het, aangaande die woord van die lewe, wat ons aan julle verkondig, en nou aan ons geopenbaar is, dan wil ek vanmôre in my eie lewe terugkyk, en ek wil so 'n bietjie net my rug draai en sê, ek wil terugkyk in die verlede, en ek wil kyk, wat sien ek, wat het ek met my saamgebring, wat het ek aanskou in my lewe, in u lewe, want die God van gister, en die God van vandag, en die God van môre, het nog niks verander nie, by hom is daar geen verandering, en geen skadu van ommekeer nie. As hy jou gister genees het, sal hy jou vandag weer genees, sal hy jou môre weer genees, op grond van jou woord van geloof. Want met my hart glo ek, en met my mond bely ek. U sien wat ek in u sien, beïnvloed ons lewe vorentoe. Dit wat ons sien, en dit wat ons aanskou, het 'n invloed op ons geestelike lewe vorentoe. As ek na mense kyk, gaan ek teleurgesteld wees. Want jy sien, as ek na mense kyk en my oog op mense hou, dan gaan ek moet werk en moet aanhou werk om mense se guns te behou, om mense tevrede te stel, om mense gelukkig te hou, en daarom kan ons nie na mense kyk nie, want die mense se program en se idees verander daagliks. Dit wat mense sê, dit wat mense van jou verwag. Don't live up to the expectation of man. Don't live up to what they want you to do. The things that they actually force you to do. You have to take your eyes off man and put your eyes solemnly, but we see him, Jesus Christ, the Son of God. Wanneer ons mense wil beïndruk, mense wil gelukkig hou, dan moet ek doen. Maar ek dank God vanmôre, wanneer ek na Jesus kyk, dan sê ek, hy het gedoen, hy het alles vir my en jou gedoen, daarom hoef ek nie te doen nie. Al wat ek moet doen, glo in die naam van die Seun van God, Jesus Christus, sy verlosser, die verlosser en saligmaker, en ek moet jou lief hê soos wat God my beveel het. Wanneer ek vanmôre kyk na omstandighede, as my oog op die golwe is, as my oog is op die wind en die storms en die dinge wat rondom ons gebeur, my oog is op wat die verslag van die dokter is, en my oog is op die verslag van wat mense sê, dan gaan ek jou vanmôre sê, dit is maar 'n donker prentjie, dan gaan jy gedurig deur beïnvloed word met vrees, spanning, stres en wat gaan gebeur in 'n onsekere wêreld. Kom ons kyk net na een persoon, en sy naam is Petrus. Hy sit 'n storm op die see, en hier kom die woord van die lewe, die woord van lewe wat krag het, bo kan die mag van die storms, die mag van die wind, die mag van swaartekrag, die wet van swaartekrag geëlimineer, die wet vanmôre van beperking is deur hom verbreek, en hy stap op, hy kom aangeloop op die see, op die water. Nou wil ek vir u sê, om in 'n boot te wees, en die boot word vol water as gevolg van die stormwinde en die golwe. Ek wil net gou vir u sê, ek bly nou hier in Hermanus, hier reg langs die see, en hier kan die wind waai. Nou as die wind so sterk waai en die wind loei en huil so deur die drade, dan klink dit nogal mooi, maar ek wil jou sê, hier het ek al sien, en ek wil, toe in Tableview was, daar kan hy sê oostewind waai, as Tafelberg sy kleed aangetrek het, dan kan hy wind vir jou waai, maar nou is jy op die oop see. Nou op die oop see is die wind anders as in 'n beboude gebied. Ek
Ek het al baie keer in my lewe gesien, as daar so 'n golfie kom van so 'n meter hoog, dan is dit klaar 'n vrees aan Jan, want nou wil ek vir u sê, as daar golwe kom van 5 meter en 6 meter, en Jesus sê vir jou, Petrus sê, as dit U is, Here, sê vir my om te kom, en Jesus sê vir hom, dit is ek, kom. En toe hy uitklim uit die boot uit, en hy begin op die water loop na Jesus toe, het die storm nie gaan stil raak. Die storm het nie gaan lê nie. Die storm was nog net so sterk soos gister in 'n paar minute terug, het die storm nog net so sterk gewaai, maar ek wil jou sê, en hy stap na Jesus toe, en solank hy sy oog op Jesus gehou het, solank hy sy oog op Jesus gefestig het, het hy geloop, want jy weet, ek wil net vir jou sê, om dan so 'n bietjie te stap, en hier's 'n 5 meter golf, of 'n 6 meter golf, aangedryf deur 'n stormwind, en dan wil ek vir jou sê, dit is nogal 'n kuns om jou oog op Jesus te hou. Maar ek het vanmôre vir jou goeie nuus. Hierdie Jesus word op die rots genoem. En as jy op hom is en jou oog op hom gerig is, kan jy nie sink nie, ongeag wat gebeur. En ek wil vanmôre rustigheid in jou hart bring. Jou oog moet afgehaal word van omstandighede. En daar's baie omstandighede vanmôre wat mense in die gesig staar, want hulle net dink aan wat rondom ons gebeur. Dit is mense wat vanmôre bekommerd is oor hulle besighede, oor hulle finansiële situasie, oor hulle werksgeleentheid. Gaan ek nog 'n werk hê aan die einde van hierdie tyd? Gaan dit gebeur? En dan kyk mense, en hoe gaan dit gebeur? En hoe gaan ek dit gedoen kry? Dan wil ek jou vanmôre sê, sluit hierdie gedagtes af. Hou jou oog op Jesus Christus, die leidsman en volëinder van jou geloof, want hy is die een wat in staat is om te doen wat vir jou onmoontlik is. Hy maak deure oop, hy maak deure toe. Hy stel konings aan, hy stel konings af. En daarom wil ek jou vanmôre bemoedig, kom in die rus van God. Dis nou die beste tyd om in die rus van God in te stap en vanmôre vir jouself te sê, my oog is op Jesus, want ek sien hom, Jesus. Ek sien hom, Jesus. Weet jy, ek wil my haas om klaar te maak. Daar's 'n man waarvan ek lees in die Bybel, in die woord van God. Die verlore seun het op homself gekom. Hy het sy situasie aanskou. En vir homself gesê, hier sit ek. Hier sit ek in hierdie omstandigheid. Ek begeer om my maag te vul met die pele van die varke, maar niemand gee vir my nie. Ek het alles verloor, ek het alles in my lewe het ek verloor as gevolg van my keuses, as gevolg van my besluite, as gevolg van toe die waarskuwings kom wat ek nie geluister nie. Te midde van alles het ek alles verloor, maar hy kom tot homself en hy aanskou sy situasie en hy onthou van 'n plek waarvandaan hy weggeloop het. Ek sal teruggaan na my Vader toe. Want in my Vader se huis eet die slawe goeie kos. So ek sal teruggaan en vir my Vader gaan sê, ek is nie werd om u seun te wees nie, maar ek sal soos een van u diensknegte wees, dat ek dan net weer in 'n bed kan slaap, dat ek net weer kan rustig wees. Ek wil jou vanmôre sê, maar die goeie Vader, toe hy hom sien, toe hy sien dis sy seun, toe hardloop hy na hom toe, en hy, die oomblik toe hy terugkom na sy Vader toe kom die vereniging, en hy het hom die hals geval, hom gesoen, hy het hom 'n nuwe kleed gegee, nuwe skoene, nuwe ring, en hy het vir hom voedsel voorberei, en 'n feesmaal het hy gaan aan die tafel van sit. Miskien voel jy vanmôre as iemand wat verlore is. Alles het teen jou gedraai. Elke aanslag wat daar was, wat genoem is op jou afgevuur. Jy voel soos iemand wat in die spervuur is. Dan wil ek jou vanmôre sê, daar is 'n God wat wakker is oor sy woord. Daar is 'n God wat wakker is oor sy woord. Ek wil jou vanmôre sê, daar's 'n God wat wakker is oor sy woord. Daar's 'n God vanmôre wat sê, ek is wakker oor my woord om alles te volbring wat ek gespreek het. Ek wil jou vanmôre bemoedig. Ek wil jou vanmôre sê, moenie toelaat dat omstandighede, moenie toelaat dat mense, moenie toelaat dat enigiets jou vanmôre wegvat van jou Vader se huis nie. Hy sê, glo in God, glo ook in my, want in die huis van my Vader is daar baie wonings. Hy het vir ons 'n plek berei.
ons is nou sy plek. Hy vind rus in ons en ons kan nou rus vind in hom, want hy is die een wat dit wat vir ons onmoontlik was, moontlik gemaak het. Miskien is daar vanmôre 'n slegte verslag teen jou, maar miskien is daar vanmôre aanvegting, aanslag teen jou besigheid, teen jou liggaam, teen jou huisgesin, teen jou familie. Dan wil ek jou in die naam van Jesus sê, maar ons sien hom, naamlik Jesus. Ek wil hiermee afsluit vanmôre. Ek lees daar in 2 Konings 6 van Elisa en sy diensknegt en toe Elisa se diensknegt uitstap en al wat hy sien is die klomp vyande. Hy sien net vyande, hy sien net al die vyande teen hom en hy sê, ag my meester, hoe gaan ons maak? En Elisa het gebid en gesê, Here, maak tog net sy oë oop. En toe hy sy oë oop gaan, toe sien hy die berg vol van waans en vuur en perde. Ek wil vanmôre vir jou sê, maar God my jou verligte oë van ons verstand gee om verder te sien as jou omstandigheid, om verder te sien as die slag wat jy het, om vanmôre verder te sien as jou eie denkpatrone. Mag God my jou vanmôre genade gee. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. My hulp vanmôre is die God van my heil. Hy is my verlosser, hy is my saligmaker, hy is my redder, hy is my bewaarder. En kyk, die bewaarder van Israel slymer of slaap nooit. Hy's wakker vanmôre oor sy kerk, oor jou as sy kind, oor jou as familie, jou as lid van sy liggaam. Oor jou vanmôre sê, sal hy ooit sy eie liggaam verwerp, sal hy ooit sy eie liggaam vanmôre siek maak, sal hy ooit sy eie liggaam vanmôre verstoot? Nee, 1000-maal nee, hy sal nie. Want ek weet wat 'n gedagtes ek kan gaan die hele koester. God is nie vanmôre kwaad vir sy kerk nie. God is nie kwaad vir Suid-Afrika en vir die wêreld nie. God is nie. God is vanmôre 'n God van geregtigheid, van vrede, van blydskap in die Heilige Gees. Ek wil vanmôre vir jou sê, hou jou oog op Jesus. Ek stel nie belang wanneer ek al hierdie boodskappe kry en prentjies kry wat mense my stuur, ek vier dit af, ek lees dit nie, ek luister nie daarna. Ek het besluit om hierdie tyd uit te koop om die woord van God in my hart te bære, om na God te luister. Ek wil jou vanmôre aanmoedig. Ja, jy voel soms daar in jou huis, jy's vasgedruk in 'n hoekie. Jy sit daar alleen, jy sit daar met jy en jou vrou, dalk jou kind of jou kinders, en jy voel jou wêreld raak vir jou te klein. Dan wil ek net vanmôre vir jou sê, kyk op na Jesus. Kry rus en vrede in jou hart. Kry vanmôre die wete dat God is. Hy sê ek is het jou gestuur, ek is jou bewaarder, ek is jou redder, ek is jou voorsiener, ek is jou bron, ek is jou vrede, ek is jou lewe, ek is jou krag, ek is jou alles. Ek wil net vanmôre hê, die God wat ek van jou verkondig vanmôre, waarvan ek ondervinding het in my eie lewe toe ek siek was, het hy my gesond gemaak. Toe ek deur moeilike tye gaan, het hy my deurgedra. Toe ek gedink het ek sing, toe vind ek staan op 'n rots wat vir my te hoog is. Toe ek dink alles is verby, toe sien ek nee, hier's 'n nuwe deur wat oopgaan. En dis vanmôre vir jou en God, vir my en vir jou is hierdie 'n boodskap van goeie tyding. Daar is 'n wêreld vir my en jou wat ons moet gaan ontdek en ontgin en moet herbou in die liefde van Jesus vanmôre. Kyk op en sien dat jou verlosser leef. Ek wil vanmôre vir jou bid dat God se genade en God se liefde oor jou sal skyn. Mense, ek is ernstig oor die dinge van God. God is nie vir my iemand wat ek net in die Bybel lees nie. Hy is nie iemand wat ek daar buite in die berge en die see en die storm sien nie. Nee, vanmôre is God die een wat in my woon. Ek is in hom en hy is in my. Ek praat met hom en hy praat met my. As verhouding en baie maal dan weet ek nie hoe al die dinge te hanteer en al die dinge wat rondom my gebeur, wat die Here met my besig is. Ek weet nie hoe om alles te verwerk en te verwoord nie, maar een ding weet ek, hier's 'n ding in my aan die gang, as 'n woord van lewe, 'n woord van oorwinning, 'n woord van krag. En die Here vir hierdie gemeente gesê, ek laat vir hierdie stad gesondmaking en genesing tot stand kom, en ek sal hulle vergewe, en ek sal hulle herstel, en vanmôre wil ek vir jou sê, dank God, hierdie woord het gekom, hierdie woord nog lank voor hier goed gebeur, en die Here het my 'n woord gegee, en hierdie woord is gerelease in die atmosfeer, en ek wil jou vanmôre sê, God is besig
om sy kerk op te rig met krag, met majesteit en met heerlikheid. Moenie vanmôre gaan sit in moedeloosheid nie. Staan op, arise, shine, for your light is come and the glory of the Lord is risen upon you. Jy's vanmôre gekroon met eer en heerlikheid. Jy's weinig minder vanmôre. Jy's 'n seun van God. Jy's 'n seun in die koninkryk. En daar's vermoë vanmôre in jou. Spreek lewe, spreek oorwinning, leef dit in die magtige naam van Jesus. Ek vervloek vanmôre elke leuen van die vyand wat vir jou vertel jy gaan dit nie maak nie, wat vir jou vertel dis verby, wat vir jou vertel hierdie siekte is tot die dood toe. Ek wil jou vanmôre sê ek vervloek daai gedagte, ek vervloek daai uitspraak. Who has believed our report? Daar's 'n verslag vanmôre, want deur my wonde het daar vir jou genesing gekom en vanmôre spreek ek elke krankheid aan in die naam van Jesus, elke siekte, elke afwyking, ek vervloek dit in die magtige naam van Jesus. Elke ding wat jou vanmôre wil vasbind met stres en spanning en angs, ek bestraf dit in die naam van Jesus. Daai storm in jou lewe, ek maak dit stil vanmôre in Jesus naam. Kom in die rus van God. Hy sê vanmôre, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek sal jou rus gee. Vader, dankie vanmôre vir die woord. Dankie vanmôre vir u genade, Here. Dankie vir u liefde, dankie vir u trou. U is groot, u is kosbaar, Here. Ons staan op die onfeilbare woord van die lewende God in alle ewigheid. Here, my conversation, Lord, my conversation this morning is Christ. My conversation this morning is heaven, Lord. Lord, my conversation is in heaven, not on the earth, because I'm from another planet. I'm from above, born from above. Here is in die beeld van die aardse gedra. So sal ek vanmôre in die beeld van die hemelse dra. Soos die aardse mens was, so is die aardse mense. Maar soos die hemelse mense, so is die hemelse mense. En daarom wil ek vanmôre sê, Here, in Jesus naam, ek maak hierdie gemeente, hierdie mense om Suid-Afrika toe onder die bloed van Jesus. Here, ons kom hierdie aanslag, Here, van die vyand in die naam van Jesus. En ek sê, Here, u maak u volk toe, u maak u land toe, u maak hierdie wêreld, my God, toe onder die bloed van Jesus. Ek bid vanmôre vir elke huisgesin, elke familie vanmôre. Ek sê, Here, in Jesus naam is daar oorwinning. In Jesus naam is daar vanmôre vir ons rus en ons eer U daarvoor. Here, word vanmôre vir die heerlik in wat ons sê, wat ons doen. En ons gee al die eer vanmôre aan die Here van die leerskare, want U is nog steeds die groot ek is. Vrede vanmôre vir hierdie mense, Here. Vrede vir my dorp, Here. Vrede vir my land, Here. Vrede vir Suid-Afrika, my God. Vrede in die wêreld in Jesus naam. My God, want Here, vrede op aarde en in die mens op welbehaag. Dankie vanmôre, Here. Ek bid dit met groot waardering in die kosbare naam van Jesus Christus en ek eer U daarvoor. Amen en amen en amen. Geseënd is jy, bly geseënd, bly getrou. God het jou lief. Amen. Bless you.